Drie scenario's vir Rusland. In die huidige situasie het Rusland net drie hoofscenario's. Dit is 'n sagte en harde en 'n katastrofiese een. Ek het nie hierdie scenario's uitgedink nie. Ek het dit bereken in 'n simulator van maatskaplike en staatsprosesse. Want die samelewing is 'n stelsel, die staat is 'n stelsel. Hulle werk volgens reëls en wetmatighede wat net so stewig en onwrikbaar is soos die wette van fisika. Dit is baie presiese wiskunde van maatskaplike stelsels en boonop reeds getoets op historiese prosesse, beide in Rusland en in ander lande. Met ander woorde, wat toe gebeur het, sal nou weer gebeur. Hierdie sosiale wiskunde is terloops beskryf deur die wêreldbekende Amerikaanse wetenskapfiksieskrywer Isaac Asimov. Maar hy het niks vorendag gekom nie. Hy het die bestaande wetenskap van sosiale wiskunde geneem en 'n reeks wetenskapfiksieromans daarop geskryf, bekend as Stigting of Akademie. En terloops, Isaac Asimov is 'n Russiese Jood. Wel, al is hy Amerikaanse skrywer, is hy 'n Russiese Jood. Hy is in die Smolensk streek van Rusland gebore.